Dankie, broer Roy. Be seated. I have Julle mag maar sit. Ek het elke aand opgelet dat baie van die mense hulle sakdoekie hierbo gesit het om oor gebid te word. I certainly appreciate your confidence. Ek waardeer beslis julle vertroue en ek bid wel oor hulle en een van ons grootste deel van ons bediening is om oor die sakdoeke te bid. I was in Mexico City recently and I noticed a little Mexican woman Ek was just now onlangs in bringing up Mexico the stad handkerchief en ek het die Meksikaanse vroutjie opgelet wat net nou before, die sakdoek gebring het. this En die aand happened, voor dit incident gebeur het, that die I insident wish to waarvan speak ek of for a moment. vir 'n oomblik wil praat, We were on a large platform, pretty near, I suppose, about like this building is was across. ons op 'n groot platform baie naby, ek perhaps veronderstel, maybe omtrent so Brother breed soos hierdie Espinosa gebou is. in the service En miskien tonight. dalk mag broer Espinosa in die diens He wees was my vanaand, hy was my interpreter. tolk. Ons was We were 3 there aande 3 nights daar in in Mexico stad. City, and I think the last night there En was ek dink die laaste aand 20,000 is daar was saved. 20,000 We gered. asked Ons if het they gevra would as be hulle Catholic katoliek of or enige any ander other kerk sou church. wees, aan enige kerk behoort het om nie te kom nie. Ons wil net diegene hê wat aan geen kerk behoort het nie. En daar het na beraming 20,000 aan die altaar toe gekom. So, hulle sou daar kom om 9 uur in die oggend en ek sou om 9 uur in die aand kom. Hulle sou staan teen mekaar geleun deur die warm son deur die dag om te wag vir my om vir hulle te kom bid. Getrou. En ek kan nou een aand was daar 'n ou Meksikaanse pa wat oor die platform gekom het en hy het nie skoene aangehad nie. Sy broek was heeltemal afgeskeur en sy het 'n ou hoed in sy hand gehad, toegewerk met tou, 'n ou jas, geen hemp aan, 'n grys baard op sy gesig en hy was blind. En ek het gedink toe hy gekom het, dis miskien iemand se pappa. En miskien was die vyand so wreed teenoor hom my. Die mense in Mexico kan nie soos ons hier lewe nie. Hulle ekonomie is baie swak gebalanseer. En so het ek na hom gekyk en so sy naby my gekom het, hy was katoliek van geloof. Hy het 'n kruis uitgehaal of gebedskrale en begin om sy gebedskrale op te sê en ek het met hom gepraat dat dit nie net toe nodig was nie. En hy het my bly vind, hy was blind. En toe ek my arms om die arme ou kerel gekry het, het ek gedink, as my pa sou geleef het, sou hy omtrent die ouderdom van daardie man gewees het. En hy was iemand se pappa. En daar was hy amper nakend, het miskien baie harde dae gewerk om 'n paar kindertjies groot te maak, en was dan behalwe dit alles blind gewees. Ek het 'n goeie pak klere aangehad en 'n goeie paar skoene. Ek het my voet langs syne gesit, ek sou vir hom my skoene gee, maar sy voet was baie groter as myne. My skouers niks wat hom sou pas nie, so ek kon nie vir hom 'n jas gee nie, en ek het gedink, arme ou kerel. En julle weet, jy moet die lyding van 'n persoon voel om gevoelens vir hulle te hê. As dit ooit by 'n punt bereik waar ek nie jammer kan voel vir die siekes nie, dan is dit tyd vir my om die platform te verlaat om vir hulle te bid. Want wanneer ek by 'n punt kom waar ek nie die las van sonde op die mense kan voel nie, dan is dit tyd vir my om hier weg te kom. Want ek kan nooit enigiets goed vir God doen nie. Dis die gevoel wat jy vir die mense het. Julle weet, dis 'n liefde wat jy kan projekteer aan die mense, dat hulle weet jy het hulle lief en hulle het jou lief en jy kan dit voel. En daar's iets wat dan gebeur. En toe ek vir die ou kerel gebid het, het daar 'n visioen gekom. Hy het sy kop op my skouers laat rus, my gestreel toe ek gebid het. Hy kon nie verstaan wat ek gesê het nie, want hy kon nie Engels praat nie. En ek het na hierdie kant toe gekyk toe ek vir hom gebid het, en soos ek my oë oopgemaak het, het broer Espinosa die gebed oorkant in Spaans herhaal aan die een kant. En ek het gekyk en ek het die ou man net sien spring in 'n visioen met sy sig. Toe het ek geweet hy het dit gehad. So ek het hom net soos hierdie opgetrek en ek glo daardie Meksikaanse woord is Gloria a Dios, iets soos daar. Gloria a Dios, gloria aan God, gloria.
Gloria a Dios, dis reg. En hy het dit so geskree. Hy kon sien. En van daardie platform af het hy net so hard gespring as wat hy kon spring. Hy kon sien. En toe, net 'n tydjie daarna het ek probeer, Billy het na my toe gekom en het gesê, "Papa, jy sal selfs iets moet sê." Gesê, daar's 'n Meksikaanse vroukie wat daar buite staan, gesê, "Niemand kan haar vashou nie." Gesê, daar's 25 mans wat haar nie eers kan vashou nie. And she had a dead baby, had died that morning. And so Sy het 'n dooie baba gehad wat daardie oggend gesterf het, en so die kleintjie. Dit het gemotreën en die moeder, jong, pragtige Spaanse moedertjie, het gelyk of sy in haar 20's was, 23, 25. En die plekaanwysers kon haar nie vashou nie, sy sou net reg bo hulle klim met hierdie baba onder haar arm. En so ek het vir Broer Moe gesê, ek het gesê, gaan soontoe en bid. Hoe lank is die baba al dood? Van gesê van 9 uur vanmôre. En ek het gesê, wel, is dit dood verklaar deur die dokter? Ja, meneer. Ek het gesê, wel, gaan net soontoe Broer Moe en bid vir die baba, en miskien sal dit die vroutjie troos. En so het hy soontoe begin gaan, dis Broer Jack Moe, baie van julle onthou hom saam met my op die eerste reis langs die kasier, en hy het soontoe gegaan om vir haar te bid. En ek het uitgekyk oor daardie groot gehoor daar in die buitelug, 'n groot plek soos omtrent die grootte van die Bull Arena. Maar dit was nie dit was nie daar nie, want die kerk wou dit nie vir ons gee nie. So toe het ek uitgekyk en ek het 'n babatjie gesien wat op iets gelê het, en dit het net regop gekom en begin kraai, sy handjies op en af beweeg. Ek het geweet wat sou gebeur. So ek het gesê, net 'n oomblik Broer Moe, miskien moet ek haar liewer sien. En die plekaanwyser Bill het afgegaan, hulle gekry die plekaanwysers om te verstaan, so hulle het hulle laat terugstaan. En die dametjie het na die platform toe gehardloop, op haar knieë geval en sy het haar baba onder hierdie kombersie gehad. En ek het met haar probeer praat, net Broer Espinosa kon nie kom na waar ek toe was nie, omdat baie plekaanwyser die platform na hierdie kant toe oorgesteek. En ek het net my hande op die babatjie gelê en die God van die hemel wie se boek hierdie is, weet dat dit waar is. My hande op die kombers gelê, die babatjie was onder die kombers. Ek kon nie die dametjie laat verstaan wat ek bedoel het nie, en sy het geskree, "Wat is dit? Padre, is dit wat? Padre." En so het ek my hande op die kombers gesit oor die babatjie en ek het gesê, "Hemelse Vader, ek weet nie wat dit alles beteken het nie, maar ek het 'n klein babatjie voor my sien kraai en speel, net 'n paar oomblikke gelede. As dit hierdie kind is, laat die lewe daarin terugkom." En daardie baba het 'n gil gegee, kombers na alle kante toe begin skop. Daardie moedertjie, ek, Broer Espinosa, ek het gesê, "Nou moenie dit publiseer nie, Broer Espinosa, voor jy nie 'n dokter se verklaring daarvan kry nie." So hy het die volgende dag gegaan en 'n verklaring gekry van die mense en die dokters en so voort, dat die baba gesterf het en dit lewendig reg gesond was. En die volgende aand kon ek skaars oor die hoop klere sien wat daar gelê het om oor gebid te word van daardie arme mense. Hoe hulle ooit geweet het wat was wat. Nou ek het 'n klomp Meksikaanse vriende wat hier sit. Ek sê dit nie om sleg te laat lyk nie, maar hulle is baie arm onder in daardie land. En die ou verslete jasse, ou Charlies van die moeder stikking geskeur, wat lê net opgestapel en hoop so hoog die heel pad op en af daar. Hulle het net daar bo op mekaar gestapel om oor gebid te word, want toe het hulle geglo. En ek gaan weer terug, ek moet net teruggaan Mexico toe. Ek het net 3 aande gehad en generaal Medina, wat my vriend is, wat my ingekry het deur die Meksikaanse regering as 'n nie-Katoliek, om te kom in die diens te hou, en so het hy my weer teruggenooi in die kerke. My borg daar was Baptist, Methodist, Presbyterian en so voort, daardie wat my in die stad ingebring het. Ek het daardie klein Meksikaanse vroukie, daardie sangdoek daar sien neerlê, ek het net gedink, daardie storieetjie het my in my gedagte opgekom. Tomorrow is Thanksgiving, a day that's set aside. Môre is danksegging, 'n dag wat op sy gesit is, waar ons pelgrim voorvaders daardie dag op sy gesit om God te dank vir wat ons gehad het, wat hy vir ons gedoen het om hulle te seën, vir hulle oeste te gee en so voort. Dis een regte Amerikaanse dag. Al die ander dae soos St. Patrick's en so voort het van oor kan die see gekom, maar hierdie is Amerikaanse vakansiedag, dankseggingsdag.
Vanaand wil ek sê dat daar soveel dinge is waarvoor ek dankbaar is. Ek weet nie hoe om God te bedank vir soveel seëninge nie, maak seker om dit môre te onthou. As jou kerk 'n diens het, woon dit by. Môre aan gaan ons voort met ons dienste hier en ons verwag van julle, as julle kan, om hier te wees by ons môre aand. Maak seker as jy nie kerkdiens het nie, dan by die huis kry die familie bymekaar gaan sit, neem God se woord, lees dit. Vertel julle kinders daarvan, vertel hulle dat hierdie volk gebou is op so iets soos daardie. Ons voorvaders wat geveg het om vir ons hierdie vryheid te bring en die ander lande verlaat het, sodat ons vryheid van aanbidding kan hê en vryheid van spraak en vryheid van pers en so voort. Nou, ons is steeds dankbaar daarvoor. Ons weet nie hoe lank dit so sal hou nie, maar ek sê dit. Mag ons lande lang skyn met vryheid se heilige lig. Beskerm ons deur U mag, groot God, ons koning. Ons is net 'n bietjie laat vanaand en ek verander my onderwerp net 'n bietjie want ek wil julle nie lank hou nie. En ons gaan vir die siekes bid. En net voor ons die Bybel oopmaak, laat ons hoofde net 'n oomblik buig om met die ou teer te praat. Here, daardie vroutjie wat daardie sakdoek hierbo neergelê het 'n paar oomblikke gelede, het herinneringe teruggebring. En baie van daardie kosbare mense daaronder, ek kan nie eers hulle taal praat nie. Maar eendag aan die ander kant sal ons almal een taal praat. En ek sal hulle daar sien, met hulle kan praat. Ek vertrou, Here, dat U my sal terugstuur na hulle toe, siende dat hulle so behoeftig is. Seën hulle vanaand, Vader, en om die wêreld. Ek dink aan Indië en aan die Asië en Europa en die eilande, oral arm, kosbare mense, sommige van hulle wat nie eens weet wat regter en linkerhand is nie. Maar om hulle by die tiende van duisende te sien opstap in hulle lewens oorgee aan die Here Jesus, toe hulle sy groot lewende teenwoordigheid gesien het. 'n God waarvan sendelinge hulle vertel het wat 'n werklikheid vir hulle geword het net binne 'n paar oomblikke, toe hulle hom op die toneel sien beweeg en homself lewendig begin vertoon het na 2000 jaar, wat bewys het dat hy hulle verlosser is. Hoe ons U dank daarvoor, Vader. En hier is ons vanaand reg in die middel van die beskawing, 'n groot wonderlike dorp hier, 'n dorp van San Jose in die staat van Californië. En beskawing wat van die ooste af beweeg het weswaarts gegaan en hier is ons by die Weskus. Laaste plekke, dan sal ooste en weste mekaar weer ontmoet. Profeet het gesê, daar sal 'n dag wees wanneer dit nie nag of dag sal wees nie, maar in die aandtyd sal dit lig word. En dieselfde son wat opkom in die ooste sak in die weste, dieselfde seun van God wat sy krag getoon het op die oosterse mense in die dae van sy besoek aan die aarde, het aan bewind gekom in die laaste dae oor die westerse mense, en deur hierdie volk Heilige Gees herlewing uitgestuur met dieselfde kragte en tekens wat hy vir die oosterse mense gedoen het in die dae van sy besoek. Dit is lig en dis aandtyd, die son gaan onder, dieselfde sonne. Dis dieselfde seun van God wat ons vandag aanbid en sy selfde aksies sien, sy selfde teenwoordigheid. Selfde dinge doen wat hy gedoen het, want hy het waarlik gesê, die werke wat ek doen, sal julle ook. En nou, Vader, bid ons vanaand dat hy homself weer aan ons sal manifesteer vanaand, die verlorenes sal red, hulle met die Gees sal vul wat honger en dors na geregtigheid, die siekes en beproefdes sal genees. Here, gisteraand toe ek uit die gebou uitgegaan het, die eerste rolstoel wat ek nog hierdie gebou sien verlaat het met iemand daarin van dat die diens aan die gang was, het my hart gespring. Reg in die middel van die pad wou ek uitspring en vir die vrou bid. Maar hulle het vir my gesê sy was aan die agterkant en ek het haar nie gesien nie. Ek bid, Vader, as daardie vrou hier iewers is vanaand, dat U haar uit daardie rolstoel sal neem, soos U die ander het hierdie week. Mag daar nie een rolstoel of bed draagbaar geval
of enige iets oorwees vanaand nie, mag hulle almal genees word en verheug hier uitgaan. Laat u teenwoordigheid skyn, Here. Maak dit môre ware danksegingsdag vir hulle, iets vars en nuut dat hulle die krag van God gesmaak het, die opstanding van Christus. Seën die woorde wat ons gereed maak om te lees. Mag die Heilige Gees hierdie woorde neem en hulle verdeel in elke hart soos ons behoefte het. Want ons vra dit in sy naam en tot sy eer. Amen. Mag die Here sy seën verder byvoeg soos ons nou aangaan. En ons sal net 'n bietjie met julle praat uit 'n teks wat gevind word in Matteus 19de hoofstuk en die 8ste vers. En nou sal ons probeer om nie net omtrent 15 of 20 minute met die teks besig te wees nie en dan na die gebedsry toe gaan. Ek wil graag hierdie vers lees, dis die 8ste vers, lui soos hierdie. En hy sê vir hulle, omdat Moses weens die hardheid van julle harte julle toegelaat het om van julle vroue te skei, maar van die begin af was dit nie so nie. Nou wil ek daar die laaste deel van die vers neem vir 'n teks. Van die begin af was dit nie so nie. Julle weet, toe hy na die aarde toe gekom het met sy eerste besoek, het hy gevind dat die leraars van sy dag dinge geleer het wat nie so was nie. Ek wonder as hy vanaand teruggekeer het, of hy nie omtrent dieselfde sou vind nie. Dinge leer wat nie so is nie. Het julle opgelet? Hy het gesê, dit was nie so van die begin af nie. Nou God soos ons hom geleer het, dat hy oneindig is. En Broer Jean, ek hoop jy kry hierdie bandopname, dit sal kort wees, maar kry dit asseblief. Dis een van my kosbare broers, die bandopname kerel. God is oneindig, ons glo dit almal. En wanneer God enigiets sê, moet dit vir altyd so wees. Moet nooit daardie kosbare skat uit julle hart verloor nie. Dat wanneer God enigiets sê, hy dit nie kan verander nie. Hy dit nie kan verbeter nie. Dis volmaak gespreek en dit sal vir altyd so wees. As God ewig en oneindig is sy woord net soos hy is. So daarom het Jesus terugverwys oor hierdie onderwerp. Soos ons weet dat hulle geleer het, mense gegee het mans die reg om hulle vroue te skei en so voort. En Jesus het gesê, van die begin af was dit nie so nie. Hulle het gesê, Moses het vir ons gesê dat ons 'n egskeidingsbrief kon kry as ons van ons vrou wou skei. Jesus het gesê, Moses het dit gedoen as gevolg van die hardheid van julle harte. Maar dit was nie so van die begin af nie. Want God het aan die begin gesê, om hierdie rede sal 'n man sal sy vader verlaat, sy moeder en alles, en sy vrou aankleed. So toe God dit aan die begin gesê het, kan dit nooit deur enigiets verander word nie. Daarom kan julle gerus wees dat as julle glo dat hierdie woord God se woord is, wat God ook al sê, dit is absoluut volmaak en kan nooit verander word. Jesus het gesê, hemel en aarde sal verbygaan, maar my woord sal nooit verbygaan. Net soos die ougeklede man onder in die syde gesê het, hy het gesê, ek sal liewer op God se woord staan, as om in die hemel te staan. Hulle het gesê, Moses, waarom sê jy dit? Hy het gesê, want hemel en aarde sal verbygaan, maar sy woord sal nie. So dis omtrent hoe dit is. God se woord sal nooit vergaan nie. En God se woord is deel van hom. Jou woord is deel van jou. Jy is niks beter as jou woord nie, en God is niks beter as sy woord nie. Daarom, hy geloof in God se woord.
Maak nie saak hoe belaglik dit klink nie, hoe dit nie tred hou met hierdie moderne dae nie, maar dit sal nog steeds gebeur. God het so gesê, dit handel dit vir altyd af. Hoe die kinders van Abraham dit plegtig glo met hulle hele hart. Wat God sê, is die waarheid. Laat elke mens se woord 'n leuen wees, maar God se waar wees. Vir altyd bly dit staan, ewiglik. So Jesus het die leraars van sy dag gevind, wat dinge geleer het wat nie so was nie. En ek glo as hy vandag kom, sou hy miskien vind dat dieselfde ding aangaan. Hy sou vind dat daar mense in die wêreld was, ons is jammer om dit te moet sê, maar daar sou mense in die wêreld wees wat sou probeer leer dat, daardie dinge was veranderdag. Maar hulle is nie veranderdag nie. Die Bybel het gesê dat Jesus Christus dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. Dit handel dit af. En toe hy gesê het, wie ook al wil laat hom kom, beteken dit wie ook al. En ons lees weer vanaand Dr. Simon Petrus se voorskrif vir die genesing van sonde. In Handelinge, die 2de hoofstuk, het hy gesê, dit kom julle toe, en julle kinders, en hulle kinders, en hulle wat daar ver is, selfs soveel as wat die Here onse God sal roep. Dit handel dit af. Dan is die Heilige Gees nie iets om sy plek in te neem nie, maar dieselfde Heilige Gees vir elke geslag en elke persoon wat God roep. Die Heilige Gees is vir hulle. Die mens verdraai dinge. Dis wat die mens is. 'n Mens is in sy gevalle toestand is erger as 'n dier. Glo julle dit? Dit bewys dit. Mense sal dinge doen wat 'n dier nie sal doen. Daar is 'n man, nou die man is nie spiere nie, sê, hy is 'n man. Ek het mans gesien wat 200 pond geweg het, nie ons man aan hulle gehad het nie. Die mens word nie gemeet aan sy spiere nie, dis dierlik. Die mens word gemeet aan karakter. 'n Man is 'n man van karakter. Dis waarom Jesus die grootste man was wat ooit geleef het. Daar was niks wat ooit kon vergelyk met sy karakter nie. Maar die Bybel het gesê, daar was geen skoonheid dat ons sou, wanneer ons na hom gekyk het nie. Maar ons het as ware ons gelaat van hom verberg. Hy het nie na 'n groot statige koninklike man gelyk nie, maar waarskynlik 'n klein, kromskouer mannetjie. Ons het as ware ons gelaat verberg. Hy was geskend. Maar in sy karakter was daar nooit niks wat met hom kon vergelyk nie. Hy was 'n regte man. Jy neem die man, toe die wit man eers hier na die weste toe gekom het, toe hy die Indiaan hier buite gevind het wat van sy buffel lewe, het die wit man die buffel geskiet net vir 'n teken. Laat 'n man net een of ander ding in die hande kry, hy sal dit verdraai. Laat God net iets doen, dan kom die mens en verdraai wat God doen. God het eenmaal 'n kerk gevestig, die mens verdraai dit. Wat is sonde? Sonde is waarheid. Sonde is ongeregtigheid, is verdraaide geregtigheid. Neem net enige iets wat sonde is en jy sal oplet, dis 'n geregtigheid wat verdraai is. Enige iets waarmee die mens begin peter, hy verdraai dit van sy oorspronklike toestand af. En so is ongeloof niks anders as geloof wat verdraaid is nie. Sonde is geloof wat verdraai is. Geregtigheid wat verdraai is. Wanneer die mens dit in die hande kry, is dit wat hy daarmee doen. En neem die kerk van die lewende God waarvoor Jesus gesterf het. Gesterf het dat hulle wedergebore kan word, gemeenskap mag hê, vervul mag word met die Gees, die geestelike gawes onder hulle mag laat werk. En wat doen hy? Hy neem en rig vir hom 'n eislike groot dinge iewers op en verduidelik dat alles weg en verdraai dit tot niks meer as 'n losie handskoot of 'n hoender aandete iewers nie. Wanneer God 'n kerk wil hê wat wedergebore is, vol van die Heilige Gees en kragtekens en wonders wat sy kerk vol. Ek dink dat Jesus Christus behoort te weet hoe om 'n kerk op te stel. Hy was die God van die hemel wat vlees geword het onder ons.
En toe hy hier op aarde was, het hy gesê, vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duiwels uitdryf, met nuwe tale praat, slange opneem of iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. As hulle hulle hande op die siekes lê, sal hulle gesond word. Hemel en aarde sal verbygaan. Mense sal opstaan en sê, dit was vir 'n ander dag. Maar God se waarheid seil aan en sal vir altyd. Dit sal dieselfde wees, want niks kan dit ooit stop nie. Dit sal beweeg omdat dit God se woord is. Dit sal nooit afneem nie. Jesus het daardie mense in sy dae ontmoet en hy het gesê, te vergeefs aanbid hulle my deur leerlinge te leer wat die gebooie van mense is. Te vergeefs mense wat aanbid. Iemand sê, wel broer Branham, as jy God aanbid, waarlik is dit sekerlik, sou hy dit aanvaar. Hy het nie vir Kain aanvaar nie, en Kain het hom aanbid met net soveel eerbied as wat Abel het. Kain het 'n altaar gebou, Kain het 'n offerande gemaak, Kain het aanbid 'n kerk gebou, sy offerandes gemaak. Alles net so godsdienstig soos Abel was, maar hy het op die verkeerde manier gekom. God het 'n weg en ons moet daardie weg gehoorsaam. Hierdie Bybel is die weg, geen handboek, geloofbelydnisse of niks buite hierdie Bybel nie. As dit teenstrydig is met hierdie woord, glo ek dit nie, maar as dit met die woord ooreenstem, amen. So mense neem en bou kerke en sit geloofbelydnisse in hulle. Toe Jesus na die aarde toe gekom het, het hy dierbare mense gevind wat verlossing in die kerk probeer vind het. Wat het hulle gekry? Seremonies, water wat uitgegooi word, bore wat gewas word en klere wat gedra word. Dis wat hulle gehad het, seremonies. Hulle het nie saligheid gekry nie, saligheid is verlossing. So hulle het nie saligheid gekry nie, hulle het 'n klomp seremonies gekry. As hy vandag sou kom, wat sou hy vind? Net omtrent dieselfde. Die mense kyk na die kerk vir saligheid en kry 'n klomp geloofbelydnisse. Wat ons nodig het is die Heilige Gees, nie geloofbelydnisse nie. Krag is wat ons nodig het. Die kerk is gebaseer op die nuwe geboorte en die Heilige Gees. Hy sou dieselfde ding vandag sê as wat hy toe het. Wanneer ons sou sê, wel, ons herhaal die apostoliese geloofbelijdenis. Sou hy sê, dit was nie so van die begin af nie. Wys my waar die apostoliese geloofbelijdenis in die Bybel gevind word. Dit was nooit in die Bybel nie, daar is geen deel daarvan in die Bybel nie. Dis 'n mensgemaakte geloofbelijdenis. As die apostel enige soort geloofbelijdenis gehad het, was dit om te bekeer. As daar enige soort geloofbelijdenis is waarvoor die apostel gevra het, bekeer en word gedoop, en hulle sal die Heilige Gees ontvang. As hulle geloofbelijdenis gehad het, sou dit wees. Maar hulle het die evangelie gepreek, en die evangelie het nie deur woord alleen gekom nie, maar deur krag en demonstrasies van die Heilige Gees, want daardie tekens kon nie die gelowige volg as die Heilige Gees dit nie demonstreer het nie. So die preek van die woord was net die saad, toe dit in die hart geval het dit nuwe lewe voortgebring en het die tekens die gelowige gevolg. Nou Jesus het gesê, te vergeefs aanbid hulle my deur leerlinge te leer wat die gebooie van mense is. En hulle kyk na die kerk en hulle het seremonie. Julle weet, Jesus het gesê, het hulle, dink ek, daar genoem gewitte mure. Hoe dit was dat hulle hande dikwels gewas het en die tradisies gehad het en hulle was net so godsdienstig daarmee, net so vroom as wat hulle kon wees. Maar toe Jesus gekom het, het hy die ding heeltemal omgedraai en het iets anders vir hulle gepreek. En die kerk was teen hom en hulle het uitgeroep. Wel, waarom sê die ouderlinge hierdie? Jesus het gesê, dit was nie so van die begin af nie. God bestuur sy kerk, God lewe in sy kerk. Ons behoort nooit enigszins af te neem. En vandag, wanneer ons kom om die Heilige Gees te ontvang en mense wil nader stap en handskik met die pastoor en sê, nou, glo ek het die Heilige Gees ontvang. Party van hulle neem nagmaal en sê, hulle ontvang die Heilige Eucharistie. Luister broer, die Heilige Eucharistie het nooit gekom van nagmaal eet nie. Die Heilige Gees het gekom soos 'n geweldige rukwind in die hemel en dit in die hele plek gevul waar hulle gesit het. En die Bybel beloof nie iets soos dit nie, maar hierdie selfde Heilige Gees sou wees vir elke persoon wat God in sy kerk sou inroep. Want die belofte kom julle toe en julle kinders en hulle wat daar ver is, soveel as wat die Here ons God sal roep. Selfs tot vanaand nie iets soos dit nie, maar dieselfde Heilige Gees.
Dieselfde seëning met dieselfde tekens, met dieselfde wonders. Jesus het gesê, op hierdie rots sal ek my kerk bou en die poorte van die doodheid kan dit nie oorweldig nie. Watter soort rots was dit? Ons moeder katholieke kerk het gesê dit was op Petrus die rots. As dit reg is, het hy 'n paar dae later teruggeval. As dit net was, die protestant het gesê dit was op Jesus die rots. Laat ek julle my weergawe daarvan vertel. Hy het gesê, wie sê die mense, wie is ek? Een het gesê, u is Elia, en een sê Moses, en een sê hierdie of die ander. Hy het gesê, maar wie sê julle? Dis nie wat iemand anders sê nie. Dis wat ons dink, dis wat jy sê. Wat is jou opinie daarvan? God vra daardie vraag aan elke mens hier vanaand. Wat is jou opinie van hierdie ding wat aangaan? Is dit volgens die woord? Toets dit met die woord. Petrus het gesê, U is Christus, die Seun van die lewende God. Jy het gesê, salig is jy, Simon, vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is op hierdie rots. Wat 'n rots? Geestelike geopenbaarde openbaring van die woord van God. Op hierdie rots sal ek my kerk bou en die poorte van die doodryk kan dit nie oorweldig nie. Deur die eeue heen het ons geloofbelijdenis gehad en denominasies en wat nog, maar die kerk van die lewende God beweeg nie dieselfde. Dis in die minderheid, ek weet dit. Maar eendag sal dit in die meerderheid wees wanneer die verlostes van alle eeue opstaan om saam met haar te gaan om Jesus te ontmoet. Dis die kerk van die lewende God. Die mense sê vandag soos hulle toe het. Hulle sê vandag, o, die Bybel sê so en so maar. Daar's geen maar daaraan nie. Jesus het gesê, dit sou dieselfde wees gister, vandag tot in ewigheid. Die Bybel sê dit en dit, handel dit af. Daar is geen as, enne of niks anders in die pad daarvan nie. Jesus Christus dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. God se woord is ewig. Party van hulle sê, o, ek glo dat Jesus die Seun van God was, maar die Heilige Gees. Ek glo nie, hulle hoef dit vandag te ontvang soos hulle toe het nie. Sien, hulle neem die gebooie van God en maak hulle kragteloos vir die mense deur die leer van tradisies van die kerk, geloofbelijdenis en denominasies en maak dit tradisies. Ons behoort dit nie te doen nie, ons behoort by God se woord te bly. As God se woord waar is, dan is al die res 'n leuen in vergelyking daarmee. Laat ons by die woord bly. En as die woord 'n belofte maak, hou God daardie belofte. As ons nie genoeg geloof het om dit te laat gebeur nie, sê dan net, ons het nie genoeg geloof nie. Bid vir my dat ek sal hê, as ons nie genoeg geloof het om 'n klein aandwandelinge te neem soos Henog het en op te stap huis toe saam met hom nie, sou ek nooit in iemand se pad staan wat soveel geloof gehad het nie. Ek sê God seën vir daardie man wat daardie soort geloof gehad het, wat saam met hom kon huis toe stap. Ja, meneer. Ek sou nooit 'n struikelblok in sy pad plaas nie. Henog het net moeg geword van rondwandel. Hy het 500 jaar saam met hom gewandel en hom die hele tyd behaag gesê, ek is nie net aangepas by die aarde nie, so ek sal dink ek sal vanmiddag saam met hom huis toe gaan. En het reguit aangestap deur die lug. O, ek wens ek het daardie soort geloof gehad. Dit gaan daardie soort geloof verg by die koms van die Here om 'n klein wandeling te neem een middag hier buite en reguit aan te stap uit huis toe saam met hom. Ja man, daardie geloof het. So ek sou nooit 'n strooi in sy pad sit nie. Ek sou God vir hom loof, net so hard as wat ek kon. Ja meneer, want ons sal so moet wees voor ons saam met hom weggeraap word in die laaste dae. Maar mense sê die dae is verby. Dan wonder ons vandag. Nou ons het groot herlewings in die land gehad. Billy Graham, Jack Schuller, Oral Roberts, groot manne soos daardie, wat die land deurkruis het. En hulle het gepreek en hulle het gepreek en hulle het hulle harte uitgepreek. Duisende maal duisende het na die altaar toe gekom. En 'n week daarna het duisende maal duisende weggegaan. Hulle weet nie wat met hulle gebeur het nie. Dan wonder hulle, dan kom ons by 'n punt dat ons wonder, hoe het hulle gebly in die begin? Toe meneer Graham ons edele broer en vriend in Louisville was, het ek sy ontbyt bygewoon. Hy het beslis die predikus berisp daardie oggend. Hy het gesê, ek kom hier na toe en preek my hart uit en kry sonders om op te kom na die altaar en ek gee julle die kaartjie vir julle. En hulle sit in die kantoor met hulle voete op die lesenaar en skryf vir hulle 'n brief. Gesê hulle behoort uit te gaan, hulle te besoek. Hulle hande te skud na aandete, hulle na julle kerk toe te nooi. Gesê in plaas daarvan sit julle in julle kantoor en laat julle sekretaris
vir hulle 'n brief skryf gesê, dis lê het onder julle, en hy het hulle regtig oor die kole gehaal. Hy het gesê, nou, toe Paulus in 'n stad ingegaan het, en 'n bekeerling gekry, toe hy die volgende jaar teruggekom het, het daardie een bekeerling 30 gemaak. Hy het gesê, ek gaan in 'n stad en kry 30 bekeerling, kom die volgende jaar terug, ek het nie een nie. Wel, ek het gedink, miskien, waarna toe het Paulus gegaan nadat hy daardie een bekeerling gekry het? Paulus het na 'n ander stad toe gegaan, maar hy het daardie bekeerling so diep in God ingeneem, totdat hy gevul is met die Heilige Gees in sy hart gebrand het. Hy het uitgegaan en 'n ander bekeerling gemaak. Dis wat die probleem is, broers, ons neem hulle nie diep genoeg in God in nie. Ons laat hulle net emosioneel opgewerk raak onder 'n boodskap iewers so 'n bietjie sang, maar ons behoort hulle verder te neem tot hulle gevul is met die Heilige Gees. En dood en verrot vir hierdie dinge van die wêreld en wedergebore deur die Heilige Gees van God, dan brand die Heilige Gees in daardie hart. Hy kan nie stil sit nie, hy moet beweeg en iets doen. God is reg deur hom, oral in hom, sy hele doel is God om iemand gered te kry. Solank Christus in die hart is, sal hy elke keer die werke van die Vader doen. Die werke van die Vader en die wil van die Vader was om mense te red. Dan het hulle vandag die durf om te sê, waar? Wonder wat gebeur het met die God van die Bybel. Waar is daar die God? Wel, julle het hom verdring met julle geloofbelijdenisse. Julle het hom verdring met julle tradisies. Julle het hom probeer terugplaas in die geskiedenis. Hy is 'n God van geskiedenis. En waarop hy vandag wag? Daar dieselfde God van die geskiedenis dat toe Moses hom by die Skelpsee aangeroep het, die God van die geskiedenis opgestaan en 'n weg gemaak het. Joshua, die God van die geskiedenis, by die Jordaan aangeroep het, het hy opgestaan en 'n weg gemaak. Toe Daniel hom aangeroep het in die vuuroond, het hy weggemaak of in die leeukuil, liewer. En die Hebreëse kinders in die vuuroond, hy het 'n weg gemaak. Hy is steeds dieselfde God van die geskiedenis. Hy wag vir sy mense om hom uit die geskiedenis uit op te roep. Daar dieselfde God, bly God, hy is God vir altyd. Maar ons tradisies, ons het dit weggeleer van die mense. Wat ons moet doen is om daardie lewende geloof terug te bring na mense, om God terug te bring. Ek het 'n kennisgewing vandag gesien toe ek gaan ontbyt eet het onder in die stad wat gesê het, sit Christus terug in Kersfees. Ek het gedink, amen, dis goed, nie net Kersfees nie, maar elke dag sit hom terug in die kerk, bring hom weer terug na die aarde, laat hom werk. Laat die Christus van God in sy kerk staan, want hy het gesê, ek sal met julle wees, selfs in julle, tot aan die einde van die wêreld. Christus moes nie sterf en dood bly nie. Hy het gesterf, maar hy het weer opgestaan. Hy is net so lewendig vanaand as wat hy was toe hy in Galilea gewandel het. Hy is net dieselfde God. Hy is hier in die vorm van die Heilige Gees. Die Gees van Christus het teruggekom in die vorm van die Heilige Gees om. En die dood van Christus, die bloed van Christus, het die onreines geheilig en hulle gereinig deur genade. Dat hy mag kom en in die kerk lewe en homself manifesteer, sy eie werke uitstort vir die mense, bewys dat hy nog steeds lewe. Dis die ware Christelike beginsel, is die opstanding. Christendom is gebaseer op die opstanding, nie vervanging nie. As ek hierdie sakdoek op die vloer laat val en 'n ander een opgetel het en sy plek gesit het, is dit vervanging. Christendom is opstanding. Dieselfde Jesus wat afgegaan het, dieselfde Jesus het opgegaan. Dieselfde Jesus wat opgegaan het, dieselfde God het afgekom in die kerk. Dieselfde tekens wat destyds gevolg het, is dieselfde tekens wat die kerk volg. As die seun van God behoort het te weet hoe om 'n kerk te vestig. Hy het gesê vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. Hierdie teken. Ons sê wel, hy was 'n goeie man, hy het sy tiendes betaal. Dis goed. Almoes en pepermente moes julle gedoen het, al hierdie dinge, maar nie hierdie ander ongedaan gelaat het nie. Sien ons, daardie ding is goed. Kerk toe gaan, 'n goeie buurman wees, 'n goeie burger, dis goed. Maar daar's meer daaraan as dit. Soos die ou broer wat wafelmoed geëet het. Hulle het gesê, hoe het jy daarvan gehou, Moses? Hy het gesê, dit was baie lekker, maar daar's nog meer daarvan. Dis hoe dit is met hierdie kerk toe gaan en by die kerk aansluit is goed, maar daar is nog meer daarvan. Dit is, die meer daarvan is, jy moet wedergebore word. En gevul met God se Gees, gedoop met die Heilige Gees en aan die brand gesteek.
Wiste. Dis wat die kerk nodig het. Dit het 'n terugroep na God nodig. Kerke, denominasies, alles, hulle is goed, dis goed, maar daar's meer daarvan. Daar's meer as kerk, meer as denominasies, meer as om jou naam op die boek te sit. Meer as om met water gedoop te word, daardie ding is goed, maar daar's meer daarvan. Die meer daarvan is Christus. Christus in julle, die hoop van die heerlikheid. Christus in die hart wat jou verander, jou 'n ander persoon maak, 'n nuwe skepping. Dit herinner my aan die moeder en vader of pleegvader Josef en Maria, die maagd, toe hulle opgegaan het na die Pinksterfees by Jerusalem. Het hulle kosbare seun, die Here Jesus, geneem. En ek reken hulle het so besig geraak met die mense te praat en verskillende dinge te doen, dat die gewone routine is dat hulle 3 dag reise ver gegaan het, voor hulle hom ooit gemis het. Ek dink die kerk het ook verstrengel geraak in daardie soort toestand. Meer as 3 dag reis ver. Dit het omtrent 2000 jaar se reis ver gegaan, en nou in die uur van krisis begin julle wonder, waar is hy? Weet julle wat hulle gedoen het? Net wat die kerk doen, teruggegaan om na hom te soek by hulle familie. Hulle familie het gekom dieselfde manier wat hulle het. Jy kry hom nie by jou familie nie, jy kry hom nie daar nie. Hulle het na al hulle familie toe gegaan, rondgekyk na hom, verneem. Hulle kon hom nie vind nie. In hierdie uur van krisis, wanneer kommunisme die wêreld inneem, wanneer Rusland met al hulle vrye literatuur net herlewing het wat die aarde oorspoel met kommunisme, dan wonder ons, waar is daardie groot God van die hemel? Waar is die Jehovah van die geskiedenis? Waar is daardie God wat die skelsie opgemaak het? Waar is daardie God wat vir Nathanael kon sê, ek het jou gesien toe jy onder die boom was? Waar is die God wat die blinde oë kon opmaak? Waar is die God wat kon spreek en die aarde sou bewe? Waar is daardie God? Julle sal hom nooit by julle familie vind nie. Ons gaan terug na die Methodiste na die Baptiste na die Presbyteriane, na die Lutherane, na die Katolieke en oral. Ons vind hom nog steeds nie. Na die Baptiste kerk, dis my kerk, die een waarin ek verordeneer is. Jy vind hom nie. Jy vind goeie mense, maar waar is Christus? Soos Dr. Reed het vir my gesê het, Broer Branham, toe ek my graad gekry het, baccalaureus aardeen, het ek gedink ek sou Christus vind, maar hy was nie daar nie. Toe ek my PhD gekry het ek gedink hy sou daar wees. Hy was nie daar nie, gesê ek het genoeg grade om jou muur te pleister. En nou, waar is hy? Ek het gesê, hy is nie in daardie grade nie. Halleluja, dis reg, hulle is goed. Ek wens ek het hulle gehad. As ek hulle gehad het plus wat ek het, goed. Maar as ek moet gee wat ek het, om hulle te kry, nee, beslis nie, ek sal neem wat ek het. Ja, meneer. As ek hulle albei kon hê, goed, maar as ek dit moet opover om hierdie te kry, laat my dit hê. Nou my broer, kyk, hulle het oral rondgesoek deur hulle familie. Ons het 'n herlewing onder die Lutherane, onder die Baptiste, onder al die kerke. Waar vind ons daardie gees van krag? Waar vind ons dit? Waar sien ons daardie mense soos daar was op die dag van Pinkster, so dronk in die gees van God dat hulle gesteier het, soos dronkmanne? Wat ek vir julle sê, my katholieke vriende, die geseënde maagd Maria was daar binne, dis reg. En as God nie die maagd Maria na die hemel wil laat kom, totdat sy eers gevul is met die Heilige Gees nie, kan julle durf om daar te probeer kom met enigiets minder. Maar die Bybel het gesê dat sy by hulle was en dieselfde ding wat hulle almal gedoen het, so gevul met die krag van God, dat hulle gesteier en opgetree het soos dronkmense. Die Bybel sê dit. Waar kry julle dit? Onder ons familie? Gaan uit onder die Baptiste, Methodiste, Presbyteriane en super, kyk of julle dit vind. Nee meneer, jy vind hom nie onder ons familie soos daar nie. Die enigste manier wat jy hom vind is die manier wat Maria en Josef hom gevind het. Waar hulle hom gelos het, dis waar jy hom vind. Waar het hulle hom gelos? By die Pinksterfees, halleluja. Dis waar die kerk hom weer sal vind. Gaan terug na die Pinksterfees, gaan terug na die uitstorting van die Heilige Gees. Daar sal julle die krag van die almagtige God vind. Sal julle die reuse Christus vind.
sal julle tekens en wonders van hom vind, net presies soos hy gesê het sou wees. Gaan terug na waar julle hom gevind het, gaan terug na die begin. Jesus het gesê aan die begin. John 15th chapter, Jesus said, I am the vine. Johannes 15de hoofstuk het Jesus gesê, ek is die wynstok, julle is die lote. Nou die eerste loot wat uit daardie wynstok gekom het, hulle het 'n boek van Handelinge daarna geskryf. They had power. Hulle het krag gehad om die siekes te genees, hulle het in tale gepraat, hulle het dit uitgelê, hulle het visioene gehad, profete krag, hulle het die tekens gedoen wat Jesus gedoen het. En as daardie eerste loot wat uit daardie wynstok gekom het, daardie soort loot was, sal die volgende loot wat dit dra dieselfde wees, en elke loot wat dit dra sal dieselfde loot wees. Amen. En as ons sê ons is die kerk van God, dan sal ons die getuienis van die eerste loot dra. Hy is die wynstok. As jy druiwe kweek en jou eerste loot dra druiwe, sal jou tweede loot druiwe dra, sal jou derde loot druiwe dra, sal elke loot wat daardie boom voortbring druiwe dra. En as die kerk van die lewende God wat Jesus Christus gevestig het, ons Methodiste wil dink, dit was ons kerk, ons Baptiste dink dit was ons sin, ons Katholiek dink dit was ons sin, ons Pinkster dink dit was ons sin. Laat dit wees wat dit mag wees. Maar as ons in daardie loot is, sal ons dieselfde vrugte hê wat hulle gehad het. Jy kan nie pampoene van 'n wingerdstok kry nie. Halleluja. Die wynstok van Jesus Christus sal die lewe van Jesus Christus dra. Hy is die lewe wat in die wynstok is en ons is die lote. Die eerste loot wat uitgekom het was 'n Pinksterdag, gevul met Pinksterkrag, so geïmpakteer deur die Heilige Gees dat hulle gesteer het onder die impak van die krag van God. Hulle het uitgegaan en visioene gesien, wonderwerke gedoen, die oë van die blindes geopen, die siekes genees. Daar was vreugde in die kamp. Hulle het eendragtig gebid en almal van hulle saam, totdat die gebou geskud het waar hulle saam vergader was. Wys vir my 'n kerk vandag wat dit doen, selfs die Pinkster word sogenaamd word so droog. Julle wel, hulle het 'n klein seremoniële gebedjie. Wat ons nodig het is 'n biduur wat die dakteels bo van die huis sal afskud en God weer terugbring in die kerk. Was nie so van die begin af nie, al hierdie geloofbelijdenisse en koue formele rituele en al hierdie verskillende dinge, dit was nie so van die begin af nie. Jesus het 'n kerk gevestig gesê vir hulle wat geglo het sal hierdie tekens volg. Dit was die begin. Dis wat in die begin gebeur het. As hy vandag hier op aarde was, sou hy nie ons geloofbelijdenisse en ons dinge wat ons doen onderskryf nie. Hy sou sê, dit was nie so van die begin af nie. Jesus het aan die begin gesê, die werk wat ek doen, sal julle ook doen. Dis hoe dit was aan die begin. Watter soort werk het hy aan die begin gedoen? Dieselfde werke wat hy nou doen. Watter soort kerk het hy aan die begin gehad? 'n Kerk wat gevul was met die Gees, wat die siekes genees en geprofeteer het in groot tekens en wonders, en hulle was nie skaam vir hulle godsdienst nie. Hulle het geskree en gedans onder die Gees, so dronk mense en het verdeelde tonge gehad, wat soos vuur op hulle gesit het. En hulle het tekens en wonders gedoen en dade het hulle gevolg. Dis die soort wat dit was in die begin. Dis die soort wat dit in die middel sal wees. Dit sal die soort wees wat dit in die laaste sal wees. Jy sê my kerk leer dit nie. Dit was nie so van die begin af nie. Jy sê ek se Methodist. Dit was nie so van die begin af nie. Ek se Baptist. Dit was nie so van die begin af nie. Ek se Lutheran. Dit was nie so van die begin af nie. Hulle was gedoopte heiliges van God met die Heilige Gees. Dis wat die begin was. Tekens en wonders. Jy sê hulle nie, my kerk glo nie daarin nie. Nie so van die begin af nie. Kerk glo nie daarin om visioene te sien nie. Was nie so van die begin af nie. My kerk sê die dae van wonderwerke is verby. Dit was nie so van die begin af nie. My kerk glo nie in die doop van die Heilige Gees nie. Dit was nie so van die begin af nie. Ek sê hulle God wil mense hê wat toegewy is deur die krag van God, wat hulle intellektueel sal oorgee en God laat inkom en oorneem en 'n nuwe geboorte gee. Dis wat dit is. Laat ons teruggaan na die begin. As ons wil sien dat die siekes genees word, ons tekens en wonders van die lewende Christus wil sien, gaan terug na die begin waar ons hom gelos het. Ons het hom gelos by die Pinksterfees. 300 jaar daarna het die Katolieke kerk gekom.
na die katholieke kerk gekom het, na 1500 jaar van donker eeuw het die Luther hervorming gekom. Daar het die Anglikaanse gekom, en so voort verder aan. Elkeen wat geloofbelijdenisse vorm in geloofbelijdenisse, en geloofbelijdenisse, en geloofbelijdenisse, en so voort. Nou sê die wêreld, waar is daar die God wat wandel en genees het? Amen. Waar is daar die God? Waar is hy? Wat het met hom gebeur? Laat ek vir julle katholieke, protestante, methodiste, baptiste, presbyteriane vra, gaan terug na waar julle hom gelos het. Gaan weer terug na Pinkster, gaan baie vinnig terug en vind hom daar. Dis wat die kerk vanaand nodig het, vriend. Terug na die lewende geloof en die lewende God met sy lewende teenwoordigheid, altyd by ons tot aan die einde van die wêreld. Glo julle dit? Laat ons hoofde buig. Hemelse Vader, ons het soveel om voor dankbaar te wees, nie net vir 'n erfenis van die Amerikaanse burgerskap wat ons het nie, waarvoor ons dankbaar is. Want ons glo dis die laaste groot houvas wat U op die aarde het voor die koms van die Here Jesus. Dis nog oop vir die evangelie. Maar ons sien dit deurgetrek met kommunisme. Want koue, lauwarm kerke, baie van hulle Here, verkoop selfs vandag uit aan die duiwel deur toe te gee. O Here God, bo alles waarin ek kan dink, dank ek U vir Jesus Christus wat ons verlosser is, vir die ware lewende kerk wat in ons hart woon, die Jesus wat gesê het, die werke wat ek doen, sal julle ook doen. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is. 'n klein tydjie in die wêreld sal my nie meer sien nie. Tog sal julle my sien, want ek sal saam met julle wees. Ek sal selfs in julle wees tot aan die einde van die wêreld. Die einste dinge wat ek doen, sal julle ook doen. Gaan julle in die hele wêreld in en verkondig die evangelie. Daardie woorde is van die oneindige God. Hemel en aarde sal buig, maar daardie woorde kan nie. Hoe ver die hele wêreld, hoe lank totdat die hele wêreld geëvangeliseer is, totdat hy kom. Vir hulle wat in my glo sal hierdie tekens volg in die hele wêreld. In my naam sal hulle duiwels uitdryf. Praat met nuwe tale of slange opneem of dodelike goed drink, dit sou hulle nie skaad nie. Hulle hande op die siekes lê, sal hulle gesond word. Baie ander groot dinge het hy gesê wat sy kerk sou vergesel. En vandag wanneer ons manne die gebooie van God sien neem en hulle kragteloos maak vir die mense om hulle te probeer plaas in een of ander lank vergange geslag, Here God, ons is bly om te weet vanaand dat daar mense op die aarde is wat glo dat U nog steeds lewe, wat glo dat U net dieselfde is vandag wat U aan die begin was. En ek is seker, Vader, as U in die midde van die wêreld kon staan vanaand en hulle sou uitroep, o ons groot kerk van so en so, U vinger sou wys soos U toe het sê, dit was nie so van die begin af nie. Ons wil die begin hê, ons wil God se woord hê, ons wil hê dit moet in ons harte lewe en 'n werklikheid vir ons lewens wees. Vergewe ons sondes en ons oortredinge, o ewige God, laat die Gees op ons bly vanaand. Hierdie boodskap wat gepreek is, mag dit nie op klipprige grond val nie, maar mag dit in die vrugbare grond val in harte wat dit sal ontvang en 100voudig sal voortbring. Confirm your word, Lord, with signs and wonders. We pray in Jesus' name. Amen. Vestig U woord, Here, met tekens en wonders. Ons bid in Jesus naam. Amen. I do not mean to be a rude, hard-cutting person. Ek bedoel nie om 'n onbeskofte, kwetsende persoon te wees nie, maar ek weet wat die wêreld nodig het. Ek weet wat die skrif sê. Ek weet dat dit die waarheid is. My hoop is gebou absoluut op so spreek die Here. Wat hy sê, glo ek. Nou daar's allerlei verskillende soorte denominasiekerke. Ek het nie enigiets teen enigeen nie. Ek is lief vir hulle almal. Hulle behoort almal aan God. Maar wat ek probeer doen is om hierdie kerk te kry om terug te gaan totdat hulle daardie selfde Jesus vind, daardie selfde Jesus waarby hulle eenmaal begin het. Daar is nie persoon nie, daar is nie 'n teoloog in die wêreld vandag wat nie sal moet sê dat die Christenkerk begin het op die dag van Pinkster nie. Enige katholieke priester sou dit vir jou sê.
Enige protestantse prediker sou dit vir jou sê, selfs die Joodse rabbi sou vir jou sê, die Christenkerk het by Pinkster begin. Hulle is opdrag gegee om nie Jerusalem te verlaat, totdat hulle toegerus is met krag van omhoog nie. Geen mens het die reg om die evangelie te preek, totdat hy gevul is met die Heilige Gees nie. Jesus wou nie die disippels die evangelie laat preek, totdat hulle eers die Heilige Gees ontvang het nie. Nou, dis wat ons julle so ver probeer kry om te doen, my broers, gaan terug na waar ons hom gelos het. Laat ek saam met julle gaan. Kom ons gaan op 'n reis terug na waar hy aan die begin was. Wat het hy aan die begin gedoen? Daar mag nuwelinge hier wees. Ek wil dit sê, gaan terug. Jesus het gesê aan die begin. Dis waar ons wil begin. En in die Christenkerk het hy die Christenkerk gevorm en gevestig. Glo julle dit sekerlik? As jy 'n Christen is, glo jy dit? Hy het die Christenkerk gevestig. Die Gees wat in hom was deur sy dood, het genade teruggebring na die mense. Om 'n heilige kerk te heilig, om dit deur die wêreld te stuur, om dat hy in hierdie kerk mag lewe voortdurend sy selfde boodskap aan die mense kan bring. Enige iemand weet dit wat die skrif ken. Goed, laat ons sien wat hy aan die begin was. Toe sy bediening die eerste keer begin het, is hy gedoop met die Heilige Gees. Almal weet dit, Johannes die eerste hoofstuk. Toe Jesus 30 jaar oud was, het hy begin uitgaan na Johannes toe. En Johannes het in die Jordaan gedoop, en hy het Jesus in die Jordaan gedoop. En Jesus het onmiddellik uit die water uitgegaan. Johannes het getuig om die Gees van God te sien neerdal uit die hemel soos 'n duif, wat op hom neerdal, en 'n stem wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Sodra sy bediening begin het, het Andreas gegaan en vir Simon Petrus gevind. Sy naam is nog nie Petrus nie, hy was Simon. En hy het uit die Here Jesus toegekom, en sodra Jesus hom gesien het, het hy gesê, jou naam is Simon, en jy is die seun van Jona. En toe het hy geglo in die Here Jesus, en Jesus het hom die hoof van die kerk in Jerusalem gemaak. Onmiddellik daarna het Nathanael gesien wat groot ding gedoen word. So hy het gegaan en gevind, of Filippus liewer, en Nathanael onder 'n boom gevind, besig om te bid, om teruggebring na Jesus toe. Om vertel wat hy aan Petrus gedoen het, en so voort. Toe het hy gesê, nou wag 'n bietjie, ek glo dit nie. Maar toe hy naby Jesus gekom het Jesus gesê, aanskou 'n Israeliet, in wie daar geen bedrog is nie. Hy het gesê, Rabbi, wanneer het u my geken? Hy het gesê, voordat Filippus jou geroep het, toe jy onder die boom was, het ek jou gesien. Dis reg. Hy het gesê, Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel. Hy het dit gedoen vir die Joodse mense, en soveel as wat in hom geglo het hom ontvang, en soveel as wat hom ontvang het, aan hulle het hy die mag gegee om seuns van God te word. Die Samaritaan is die volgende ras. Hy het aan die Samaritaanse mense verskyn, 'n vrou by die put, en hy het 'n rukkie met haar gepraat, en hy het vir haar gesê, gaan haal jou man, en kom hier na toe. Sê, ek het nie 'n man nie. Hy het gesê, jy het 5, en die een met wie jy saamleef, is nie jou man nie. Luister na daardie vrou, sy het gesê, meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Ons weet dat wanneer Messias kom, wat die Christus genoem word, wanneer hy kom, sal hy vir ons al hierdie dinge vertel. Maar wie is u? Jesus het gesê, ek is hy wat met jou praat. En sy het in die stad ingehardloop en gesê, kom sien 'n man wat vir my die dinge vertel het, wat ek gedoen het. Is dit nie die Messias nie? Sien, hulle het gesoek na 'n God-profeet wat sou kom, en hulle het hom geken omdat hy 'n profeet was. Nou dis hoe hy homself bevestig het aan die Jode en aan die Samaritane. En daar is net 3 rasse mense in die wêreld, Cham, Sem en Jafetse mense. Nou, hy het dit nooit gedoen voor 'n heiden nie. Nie een keer word die skrif aangehaal dat dit ooit aan 'n heiden gedoen is nie. Hoekom? Dit is gelos vir 'n ander dag. Die ongelowige Jood het daar gestaan en gesê, hy is Beelzebub die fortuin vertel. Jesus het gesê, ek sal julle daarvoor vergewe, maar wanneer die Heilige Gees gekom het, 'n woord daarteen te sê, sal nooit vergewe word nie. Nou, dit was vir die heidense tydperk, want ons sou 2000 jaar van prediking hê voor dit bevestig sou word. En as God oneindig is, as God homself bekend gemaak het deur Jesus Christus, daardie dit teken te doen om die mense te laat weet dat hy die ware Messias was vir Jood en vir die Samaritaan, kon hy nooit die heidense kerk beoordeel laat word deur 'n intellektuele godsdienst nie.
Hey, dieselfde teken sal vir die heiden gedoen moet word. 'n Tyd gelede, net voor afsluiting wil ek dit sê. Ek het Indië toe gegaan. Toe ek in Bombay ingegaan het, het ek 'n koerant opgetel. En ek het daar gelees waar die voëls teruggekeer het. 'n Paar dae tevore, al die voeltjies wat hulle nes gehad het in die skeer van die rotse. Hulle het nie heininge soos ons het, draadheininge nie. Hulle het klipheininge waar hulle optel in die veld. Oral rondom die groot geboue het die klein voeltjies wat hulle neste daarin gehad, uitgevlieg in die veld gaan sit. Al die beestenskappe wat langs die heining gestaan het, hulle het weggegaan van die heining. Niemand het geweet wat die probleem was nie. In plaas van rond te staan in die skaduwee in die middag, het hulle uitgegaan in die middel van die veld en reg in die son gestaan by mekaar. Hulle kon nie verstaan wat die probleem was nie. 'n Groot aardbewing gekom, al die geboue plat geskit, die klipgebou het omgeval. Al die voeltjies daar binne was, sou hulle dood gewees het. As die beeste onder hierdie heining gestaan het, sou hulle dood gewees het. Maar die Heilige Gees wat die beeste, die voëls gewaarsku het om in die ark in te gaan om die oordeel van God te ontsnap, dieselfde Heilige Gees het daardie beeste, daardie voeltjies in die veld ingedryf. Wel, as God genoeg dink van sy beeste en sy voëls om hulle na veiligheid te stuur, hoeveel te meer kan hy die Heilige Gees stuur in die laaste dae, net voor die groot oordeel kom. Om jou in Christus in te stuur na veiligheid, die enigste plek waar jy verlossing opgewek kan word. Die enigste plek waar daar verlossing is in Christus. En die Heilige Gees is hier vandaan om jou te probeer bring en jou uit die dinge van die wêreld uit te lok in homself in. Kom ons in Christus, die Bybel het gesê in 1 Korintiërs 12, deur een Gees word ons almal gedoop in een liggaam. En ons sien net nou dieselfde ding wat Jesus gesê het sou plaasvind. Sy eie woord het dit gespreek, soos dit was in die dae van Lot, so sal dit wees by die koms van die Seun van die mens. Dieselfde ding. Kyk na julle land hier, hoe dit verdraai is. Kyk na die koerante. Ek het 'n ontleding gesien waar homoseksueel aan die toeneem inspanne omtrent 20% teenoor verlede jaar in die Weskus, die sondes van Sodom. Kyk hoe alles verdraai word. Die waters, die strome, alles is besmet, siektes, virusse waarvan die dokters niks weet nie. Ons is by die eindtyd, vlug na die rots, vlug na Christus, kom vinnig in hom, kerk. Nie my ongeletterdheid oplet of nie die geleerdheid te hê nie. Luister na wat ek vir hulle sê uit die woord van God en God ondersteun daardie woord om te sê dis waar. Glo hom en julle sal gered word. Ons gaan net binne 'n oomblik vir die siekes bid. As ek Billy weer kan kry, ek het vergeet om hom te vra om te gee. Het die gebedskaartjies uitgedeel? C1 tot 100. Hy het gebedskaartjies uitgedeel, het hy gesê C1 tot 100. Waarby het ons begin die laaste keer? 25? Waar was dit voor dit? 1. Ons het by 1 begin. Ons het by 25 begin. Laat ons dan vanaand by 50 begin. Goed, sê 50, weet dit. Ons begin het enige plek, net so dat julle sien. Ons het enige plek waar ons kan. Maak geen verskil nie. Party mense, jy gee hulle 'n gebedskaartjie. As dit nie nommer 1 is nie, sal hulle dit neergooi. So ons mag dalk nie by nommer 1 begin nie, net waar die Heilige Gees ons net aan laat dink wanneer ons hier kom. Wie het gebedskaartjie C50? Steek jou hand op. Goed, hier. Goed dame, net hier. 51, 52, 53, 54, 55. 1, 2, 3, 4, 5. 56, 57, 58, 59, 60. 56, 57, 58, 59, 60. If you can't walk, let us know. Somebody will pack you. As jy nie kan loop nie, laat ons weet, iemand sal jou dra. 60, het ek dit? 61, wie het gebedskaart 61, staan op. 61, 62, 62, 63, 63, 64, 65, 66, 67, 67, ek het nie jou hand gesien nie, gebedskaartjie C, 67. Look at somebody's prayer card, they may be deaf. Kyk na iemand se gebedskaartjie, hulle mag dalk doop wees, 67. Sien ek 67. 68. Wie het gebedskaartjie 68? Nou as jy jou gebedskaartjie kry, behoort jy dit te gebruik. Gebedskaartjie 68, 69, 70. Het jy 100 gesê? 68, 69, 70.
Miskien het hulle uitgestap na die toilet of iewers, maar laat ons hulle net 'n oomblik gee, want daar's 3 in 'n ry. Dit behoort nie so te wees nie. Goed, ek wil hê julle moet net 'n oomblik hier na toe kyk. Hoeveel het nie 'n gebedskaart nie, en tog glo jy Jesus Christus sal jou genees? Laat ons julle hande sien oral oor nou wat nie 'n gebedskaartjie het nie. Amen. Ek geloof in God. Don't you doubt, but you believe. All things are possible to them that believe. Julle moet nie twyfel nie, julle moet glo. Alles is moontlik vir hulle wat glo. Oh, just think now, just in a moment. Dink nou net binne 'n oomblik. Think in a moment, the words that I've preached, God has to Dink speak if binne 'n oomblik die woorde wat ek gepreek het, moet God spreek as hulle waarheid is. Of as hy dit nie doen nie, dan het ek hom verkeerd voorgestel. En as ek hom verkeerd voorgestel het, het sy woord hom verkeerd voorgestel. Het Jesus nie gesê in Johannes 14 nie, hy wat in my glo die werke wat ek doen, sal hy ook doen. Ek het dit een keer vir 'n man gesê. Hy het gesê, o sekerlik, ons het groot kerkdenominasies, dis die werke wat hy nie gedoen het. Ek het gesê, hy het gesê, dieselfde werke wat ek doen, sal julle ook doen. Groter as hierdie sal julle doen. Wys jy my eers die werk wat hy gedoen het, dan wys jy my die groter is. In die oorspronklike vertaling sê dit nie groter nie, dit sê meer. Meer as hierdie, want die Heilige Gees sou die hele aarde bedek op daardie tyd, hierdie tyd nou. Meer as dit sal julle doen, want ek gaan na my Vader. Nog 'n klein tydjie in die wêreld, luister hierna, en die wêreld sien my nie meer nie, tog sal julle my sien. Nou kyk, wêreld, kosmos beteken die wêreldorde. Die wêreld sal my nie meer sien nie. Nou as jy van die wêreld is, liewer is vir die dinge van die wêreld as wat jy lief is vir die woord van God en Christus, dan sal jy hom nooit meer sien nie. Is dit reg? Tog mag jy godsdienstig wees, mag aan 'n kerk behoort. Die wêreld sal my nie meer sien nie, tog sal julle my sien, dis die kerk, want ek is 'n persoonlike voornaamwoord. Dit reg? Ek sal met julle wees, selfs in julle, tot aan die volëinding, die einde van die wêreld. Die wêreld het nog nooit tot 'n einde gekom nie. So Jesus is in sy mense. Jesus Christus, God se seun, deur die Heilige Gees, is in die mense om uit te werk. Is die lewe wat in Jesus was, is in die kerk. How many know that Jesus himself as a son did not do one miracle? Hoeveel weet dat Jesus self as die seun nie een wonderwerk gedoen het nie? Jesus het so gesê, die seun kan niks uit homself doen nie. Johannes 19:5. Die seun, Jesus, die seun van God. Die seun kan niks uit homself doen nie, maar wat hy sien nie hoor nie, maar die Vader sien doen, dit doen die seun ook net so. Hoeveel weet die skrif sê dit? Sekerlik, dan het hy deur visioen gesien wat die Vader gedoen het, dan het hy gedoen net wat die Vader hom gesê het om te doen, deur 'n visioen. Sien dit? Nou kyk, die Vader het eendag vir hom gesê, Lazarus gaan sterf, ek wil hê jy moet weggaan, dit gaan soveel dae wees. Jesus sonder waarskuwing van enigiets, het die Vader gehoorsaam en weggegaan. Hulle het hom laat weet gesê, Lazarus is siek, kom bid vir hom. Jesus het net aangegaan. Hulle het weer laat weet, hy het net aangegaan. Uiteindelik, na die tyd vervul is wat die Vader hom gewys het, het hy gesê, ons vriend Lazarus slaap, om julle ontwil is ek bly, ek was nie daar nie. Omdat hulle hom sou probeer vra het om vir hom te bid, hy sou dit nie gedoen het nie. Hy het gesê, nou om julle ontwil is ek bly, ek was nie daar nie, maar ek gaan om hom wakker te maak. Ek gaan om hom wakker te maak. Kyk hoe hy by die graf staan, hy was, mag klein gewees het. Maar toe hy daar die liggaampie opgetrek het, reg opgetrek het, nadat hy daar gestaan en huil het soos 'n man, toe hy homself reg opgetrek het, het hy gesê, Lazarus, kom uit. As julle vir hierdie berg sê, hef jou op en nie in julle harte twyfel nie. Amen. Kan julle hom sien skyn in sy kerk? Lazarus, kom uit.
En hier het hy gekom, toegedraai in grafklere. Hy het nooit enigiets gesê van swak word daaroor nie. Kyk, watter wonderwerk was dit. Maar 'n vroukie het die soem van sy kleed aangeraak, oorkant in 'n ander land. Maar sy het hom geglo. Sonder twyfel, sy het 'n bloedvlieën gehad en sy het waarskynlik al die implemente van die plaas verkoop en alles. En miskien het haar man heen gegaan en of die dokters kon haar glad nie help nie en sy het al daardie bloed verloor. Sy het dit vir 'n aantal jaar gehad en sy het vir haarself gesê, ek is net 'n klein onbeduidende vroutjie, maar as ek sy kleed kan aanraak, sal ek gesond gemaak word. Want die kleed wat aan daardie man is, wat sagmoedig was soos wat hy kon wees, tog kon staan as die toring van Jehova en hulle slaan na hulle kyk in woede en hulle uit die gebou uitskop. Toe aan mekaar kon vleg, hy was beide God en mens. God was in Christus om die wêreld met homself te versoen. Dis waarom hy gesê het, dis nie ek wat die werke doen nie, dis my Vader wat in my woon. Hy doen die werke nie ek nie, maar hy's in my. En hy wat in my is, sal in julle wees nadat ek gesterf het om julle te heilig, sodat hy in julle kan inkom. As jy is, het daar die ander twee, wat was dit 40, wat was daar die getalle? 67, 68, 69. Het hulle al ingekom? Huh? Wel, goed. Now, watch this away. Does he live? Nou kyk hier na toe. Lewe hy? If he lives, is he still the As hy vine? lewe, is hy steeds die wynstok? Is hy die hoëpriester wat aangeraak kan word deur die gevolg van julle swakhede? Hoeveel van julle daar buite sê julle het nie gebedskaart gehad nie? Steek nou julle hande op. Goed, as jy 'n siekte het, kan jy sy kleed aanraak vanaand as hy dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid is. Sê die Bybel in die Nuwe Testament, die boek van Hebreërs, broers, dat hy net nou die hoëpriester is, wat aangeraak kan word deur die gevoel van ons swakhede. Hoeveel van julle prediker broers weet dis waar? Net sodat die gemeente sal sien. Sien? Hoeveel van die gemeente het dit al ooit gelees? Sekerlik. Wel dan, as hy dieselfde is hy nog 'n hoëpriester op dieselfde hoëpriester. Wel, as hy dieselfde hoëpriester is, sou hy dan op dieselfde manier optree, is dit reg? Nou wat verklaar ek aan julle? Dat hy nie dood is nie, sy liggaam, sy fisiese liggaam is opgewek. Dit het nie verrot nie, grap nie. Maar God het dit opgerig en dit op sy troon geplaas. Glo julle dit? Sy gees het neergedaal op die dag van Pinkster en het sedertdien in sy kerk gewerk. Wel dan, as hy die hoëpriester is wat aangeraak kan word deur die gevoel van julle swakhede, as julle geloof hom sal aanraak, sal hy nie omdraai net soos hy het toe hy daardie keer die kleed aangeraak is en julle vertel het wat verkeerd is en wat julle gehad het nie. En die manier wat hy dit toegedoen het, hy sou op dieselfde manier optree. Sou hy nie? Nou hier is 'n vrou, ek ken nie hierdie vrou nie. Sy is 'n bietjie ouer as ek, maar hierdie is, ons is vreemdelinge veronderstel ek vir mekaar, ons ken nie mekaar nie. But here's the, when you go home, you read this case right here now. You find it in St. Maar hier sê, wanneer jy huis toe gaan, lees julle hierdie geval net hier nou. Julle sal dit vind in Johannes die 4de hoofstuk, Jesus en 'n vrou wat praat. Nou sy is nie daar dieselfde vrou nie, en ek is nie Jesus nie, maar sy gees is hier. Sy gees, toe hy gawes in sy kerk ingesteer het. Wat is 'n gawe? Dis 'n manier geheim wat God 'n man gee om te weet, om homself te ontspan. En net homself op sy te gooi en die Heilige Gees deur hom te laat beweeg sien. Nou as ek nie daai vrou ken nie, haar nooit in my lewe gesien het nie, hoe sou ek enigiets van haar af weet? Ek kon haar nie ken nie, maar ek is seker dat hy van wie ek praat, haar ken. En hy het beloof dat die werke wat hy gedoen het, ek ook sou doen, en hy kan nie val nie. Ek kan val, maar hy kan nie. As ek net myself kan oorgee aan hom, dan sal hy met die vrou praat. Nou, as sy siek is, of sy hulp nodig het, finansiëel, fisies, wat dit ook al is, ek weet nie. Wat dit ook al is, Jesus het dit al reeds vir haar bewillig. Hoeveel weet dit? Maar dit mag
Wat as hy hier gestaan het? En wat as hy hier gestaan het met my paar klere aan, wat hy vir my gegee het? Wat sou hy doen? Sou hy sê, nou kom hier, ek sal jou genees. Hy kon dit nie sê nie. Hy het dit alreeds gedoen. Hy sou homself net en haar verklaar dat hy die seun van God was, en dat dit sy belofte was, het reg. Dis wat hy vanaand doen deur sy kerk. Nou as die vrou met haar hand op, albei van ons is verby middeljare, en die weet dat ons God moet ontmoet, nou laat haar besluit. As die Heilige Gees, hoeveel het die foto daarvan gesien? Laat ons julle hande sien. O, hulle het dit daar agter, dink ek die kerels het, hulle het dit. Onderteken die regering enigste bo-natuurlike wese wat ooit in die hele geskiedenis van die wêreld gefotografeer is. Dis reg. Hulle het dit nou net hier op die foto hang in Washington DC in die godsdienstkunssaal. Dieselfde vuurkolom wat die kinders van Israel gelê het. Want dieselfde een, Jesus het gesê, ek het van God af gekom en ek gaan na God toe. As ek nie die werke van my Vader doen nie, moet my dan nie glo nie. Maar as ek die werke doen, al glo julle my nie, glo die werke. Nou doen dieselfde ding vanaand. As hier die Heilige Gees waarvan ek praat, die Heilige Gees wat op die wedergebore kerk is, as daar die Heilige Gees nie die werke van Jesus doen nie, dan is dit nie van Jesus nie. Maar as dit die werke van Jesus doen, nou die wetenskaplike wêreld weet dat dit die voorwerp is wat dieselfde lyk, die vuurkolom wat die kinders van Israel gevolg het. Nou as dit die lewe was wat in Christus was en daardie soort vrugte gedra het, then if it's in the church it'll bear the same kind of fruits. Is that right? That's the way it was at the beginning. Dan as dit in die kerk is, sal dit dieselfde soort vrugte dra, is dit reg? Dis hoe dit was aan die begin. Goed, mag die Here seën. Nou elke van julle wat nie gebedskaartjies het nie, kyk hiernatoe en glo. Nou môre aan gaan ons hierdie soort gebedsry heeltemal verander, glo ek. Die volgende aand gaan ons dit weer heeltemal verander, sien? En wat ook al as jy 'n gebedskaartjie het en nie in die ry geroep is nie, hou daar 'n gebedskaartjie. Ons gaan daarby uitkom en hou jy net, hou dit. Now I've made a statement from the Bible. Nou ek het 'n stelling uit die Bybel gemaak. Ek het woorde van Jesus Christus aangehaal dat dit dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. Nou eerste, hier's 'n vrou soos dit was by die put. Ons ontmoet, ken nie mekaar nie. As die Heilige Gees my kan gebruik om haar te vertel wat haar probleme is, soos hy het met die vrou by die put, hoeveel hier binne sal dit aanvaar en glo dat dit die waarheid is? As albei van ons met ons hande op sê ons het nog nooit tevore ontmoet nie. Nou suster, ek gaan net 'n woord of twee sê dat totdat ek kan soos hy het. Hy het 'n gesprek met die vrou begin voer totdat hy gevind het waar haar probleem was. En toe het hy gesê, hy het met haar begin praat, gesê, bring vir my water om te drink. Onthou julle die storie, bring vir my water om te drink. En sy het gesê, wel, dis nie gebruiklik vir julle Jode om Samaritane so iets te vra nie, daar's 'n skeiding. Ons het niks met mekaar te doen nie. Jy het gesê, maar as jy geweet het met wie jy praat, sou jy vir my water gevra het om te drink. Toe het hy gesê, gaan haal jou man. En sy het gesê, ek het nie een nie. Hy het gesê, hy het 5 gehad en die een wat jy nou net het, is nie joune nie. So hy het reg gesê. Nou sy het hom nie genoem soos die kerk van daardie dag nie. Hulle het gesê, hy is Beelzebub, die duiwel, fortuin vertel. Sy het gesê, meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Nou ons soek na 'n Godprofeet wat sal kom, naamlik die Messias. Wanneer hy kom, sal hy daardie dinge doen, maar wie is u? Jesus het gesê, ek is hy. Sy het daardie waterpot gelos en gehad om so vinnig as wat sy kon. Gesê, sy wou die nuus versprei. Kom sien 'n man wat vir my hierdie dinge vertel het. Is dit nie waar van die profeet Moses gepraat het, wat die Here ons God se oprig nie? Is dit nie die einste Messias nie? Nou hier is ons weer aan die einde van die tydperk. Enige iemand met normale verstand weet dat ons aan die einde van die tydperk is. Ons is. Ons suster wat nou hier staan, as julle nog my stem kan hoor, lyk dit of sy van my af wegbeweeg. Ek sien haar, sy het 'n vergroeisel op haar liggaam en daardie vergroeisel is op die linkerbors. Dis so spreek die Here. Dit is waar. Glo jy nou? Laat sy besluit. Jy sê, broer Branham, jy mag dit geraai het. Nee, ek het nie. Ek het nog nooit die vrou gesien nie. Laat haar 'n oomblik daar staan.
Jy's 'n goeie persoon. Your spirit's just royal, you know, it's so welcome. Jou gees is net edel, jy weet, dis welkom. Jy's gevul met die Heilige Gees. Jy's nie van hier nie. 38 jaar met die Heilige Gees. Jy kom egter nie van hierdie stad af nie. Jy's van Fresno. That's right. Miss Boucher, you go back home. Dis reg, mevrou Boucher, gaan jy terug huis toe. Jy's genees. Jesus Christus maak jou gesond. Amen. God seën jou suster, gaan blymoedig op jou pad. Do you believe? Glo jy? How do you do? We're strangers to each other. Aangename kennis. Ons is vreemdelinge vir mekaar. Die Here ken ons albei ken nie. Tell me your troubles. As die Here Jesus my jou probleme sal vertel, sal jy hom dan met jou hele hart glo? Jy's nie hier vir jouself nie, jy's hier vir iemand anders. En jy kom ook van Fresno af. Dis reg, en jy staan vir 'n vriend wat verstandelike probleme het waarvoor jy bid. Is dit nie reg nie? Glo jy nou jy gaan hom anders vind? Gaan en vind hom op daardie manier in die naam van die Here Jesus Christus. Ek geloof in God. Aangename kennis, ons is vreemdelinge vir mekaar, maar die Here Jesus ken ons albei. Glo jy kan jou probleem openbaar, dit sou jou laat weet dat hy jou liefhet. Jy's 'n Christelike gelowige en van San Jose, dis reg. Jy staan vir iemand anders, dis jou man in 'n sielsiek hospitaal. Dis reg. Neem daardie sakdoek vir hom, moenie. Glo, bid dat God hom sal huis toe stuur na jou toe, gesond. In naam van die Here Jesus Christus, seën hom, Here. Amen. Have faith in God. Ek geloof in God. Are we strangers? Is ons vreemdelinge vir mekaar, dame? Ons is. Just a moment. An evil something struck by this woman, it wasn't on her. Net 'n oomblik, iets boos het naby hierdie vrou getref. Dit was nie op haar nie. Dis 'n donker gees. That's not what's wrong with her. Dis nie wat verkeerd is met haar nie. Nou iemand in die gehoor. Somebody in the Net 'n oomblik. Just a minute. Here it is. Hier is dit. 'n Dame wat hier sit, wat epileptiese aanvalle kry, dis waar, is dit nie, dame? Steek jou hand op as dit waar is, goed. Gaan huis toe en glo, en dit sal jou verlaat. What did she touch? What did that poor girl touch? Wat het sy aangeraak? Wat het daardie arme meisie aangeraak? Die hoëpriester. Dis nie wat verkeerd is met die vrou nie. Die vrou lê aan 'n senuweetoestand. Dit is reg, is dit nie, dame? Hierdie dame hier, sy het ook 'n blaasprobleem wat haar pla. Dis ook waar, is dit nie? En jy het ook 'n vergroeisel wat onder jou linkerarm is. Is dit reg, is dit nie? Gaan huis toe en word gesond. Jesus Christus sal jou genees as jy net sal glo met alles wat in jou is. Glo jy, suster, met alles wat in jou is? Ek ken jou nie, het jou nog nooit in my lewe gesien nie. We're perfectly strangers. Ons is totale vreemdelinge. Daar het toe 'n ouer persoon hier verskyn, 'n visioen. Laat ons net 'n oomblik sien. Die Here God van die hemel ken die geheim van elke hart. Die Bybel het gesê die Gees van God, die woord van God, is skerper as 'n tweesnydende swaard wat die gedagtes van die verstand onderskei. Oh, it's your mother that you're praying for. That's right. O, dis jou moeder vir wie jy bid. Dis reg, dis jou moeder. En sy's nie hier nie. Sy's nie eens van hierdie land nie. Sy's in 'n land wat baie koud is, Michigan, dis reg. Sy het veelvuldige sklerose. Dis reg, stuur vir haar daardie sakdoek terwyl die Gees van God op jou is. Neem dit en stuur dit vir haar en glo met jou hele hart en sê sy daardie kom as jy glo. God seën jou, dame. You believe with all your heart? Glo jy met jou hele hart? If God doesn't help you, you must die, you know that. Cancer. As God jou nie help nie, moet jy sterf, jy weet dit, kanker. Nou net 'n oomblik, daardie verskriklike ding. Nou daar's nog 'n demoon soos daardie hier binne wat uitroep. Die vrou is 'n skadu met 'n donker skaduwee met daardie gees van kanker roep na iets anders om hulp. Dis nog 'n kanker. Laying on that cot. Wat op daardie bed lê. Hy het gedink hy sou daarmee wegkom, maar hy het nie. En op, suster, hy geloof in God, gaan huis toe wees gesond. Jy ook, suster. Jesus Christus maak jou gesond. Let's praise God for His goodness.
Hallelujah. What did she touch? The high priest. Laat ons God prys vir sy goedheid. Halleluja. Wat het sy aangeraak? Die hoëpriester. You believe, sir? With all your heart? Meneer, met jou hele hart, as ek niks vir jou gesê het nie, sou jy steeds glo jy is genees, sou jy? Gaan huis toe, eet jou aandete, daardie magprobleem met jou verlaat, en jy kan huis toe gaan, gesond weet. Jy het 'n senuweeagtige hart, glo hy het jou genees, gaan blymoedig op jou pad sê, dank Here Jesus, en word gesond gemaak. Kom, suster, dis 'n bloedtoestand, anemies. Glo hy sal jou genees, gaan blymoedig op jou pad sê, dank Here Jesus dat U my genees het. Toe ek kanker gesê het 'n rukkie gelede, het 'n snaakse gevoel oor jou gekom. Dit het jou verlaat, gaan dit voort, gaan aan, gaan nou, in die naam van die Here Jesus. Diabetes, maar glo met jou hele hart, dit sal jou verlaat. Gaan, glo dit nou, moenie twyfel nie. Senuweeagtig, vroue probleem het ook 'n hartprobleem wat jou pla. Glo jy, gaan glo in die naam van die Here Jesus. Have faith, do you believe it? What about you out there with no prayer cards? Ek geloof. Glo jy dit? Wat van julle daar buite met geen gebedskaartjies nie? Glo julle God? Jy geloof in God. Raak sy kleed aan. Wat het daardie arme sterwende vroutjie daar aangeraak? Hier sit 'n man hier ver agter en kyk na my. Het iets verkeerd met sy been en sinusprobleme wat net daar op die rand van die sitplek sit. Glo jy, meneer? Goed. Met 'n wit hemp aan, staan op jou voete en ontvang jou genesing. Jesus Christus maak jou gesond. Hier sit 'n Meksikaanse vroutjie wat naby my sit, net hier nou. Glo jy, suster, met jou hele hart, net hier, keelprobleme. Jy geloof in God, staan op en word gesond. Glo jy met jou hele hart? Wat van jou, dame? Ons is vreemdelinge vir mekaar. God ken ons albei, ken hy nie? Jy lê aan 'n senuweetoestand, baie senuweeagtig. Laat ek ook iets sê, jy's Katoliek van geloof, dis reg, dit het niks daarmee te doen nie. Jy kom hiernatoe om te glo dat jy gaan gesond word. God gaan eer, jy glo ek is sy profeet, sy diensknegt, jy doen dit, goed. Het saam met iemand anders gekom, dis sy wat reg daaronder sit. Sy het 'n uitslag oral oor haar. Dis reg, sy is ook Katoliek, daar's 3 van julle saam. Die ander dame sit reg langs haar, sê het iets verkeerd met haar voet. Sy is ook Katoliek, dis reg. Glo jy dat ek God se profeet is? Ek sal jou iets sê, jy het 'n man wat ook siek is, die dame aan hierdie kant. Hy het hartprobleme, het hy nie? As dit reg is, steek jou hand op. God seën julle, gaan huis toe, julle is al 3 gesond. Gaan huis toe en glo die Here Jesus. Ek geloof in God. Glo julle hom met julle hele hart. Laat ek julle dan die heerlikheid van God prys. Lê julle hande op mekaar net nou terwyl julle gebou gevul is met die krag van God. Lê julle hande op mekaar. Het die groot heilige Christus dit nie gesê nie, die een wat die geheim van die hart ken nie? Vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. God seën jou, suster. Vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. As hulle hulle hande op die siekes lê, sal hulle gesond word. Bid vir die mense wat langs julle sit. Here Jesus, ons kom met die naam van die Here Jesus, deur dit aan God ons Vader voor te hou. Bid dat U die siekes en beproefdes sal genees. Laat dit vanaand wees, Here, dat elke siek persoon wat in goddelike teenwoordigheid staan, vanaand heeltemal normaal en gesond uit hierdie gebou mag uitgaan. Hulle het hulle hande op mekaar gelê terwyl hulle hier gestaan en die krag van die opstanding van Christus gesien het om die mense gesond te maak. Laat dit so wees, Here, dat hulle van hierdie uur af sal glo in Jesus naam. En terwyl julle hulle hande net 'n oomblik gebuig het, sou daar in die kerk vanaand in hierdie gebou iemand wees wat Christus nie as hulle verlosser ken nie, graag hier na vore sou wou loop net nou om hom te bely in die teenwoordigheid van die Heilige Gees, om hom as jou persoonlike verlosser aan te neem. Sal julle kom terwyl ons hoofde gebuig hou en die vers van hierdie lied sing? Sal jy dit doen, amper oortuig, terwyl ons dit sing? Sal jy hier opstap om aanneem as jou persoonlike verlosser net hier vanaand? Julle sal hierdie sal 'n danksegging wees wat julle altyd sal onthou. Julle sal iets hê om voor dankbaar te wees. Sal julle kom terwyl ons nou sing?
to receive. See now. Won't you rise up and come up here just a moment? Julle nie opstaan en nader kom net 'n oomblik nie. Kan julle die Gees van God weer wat nou met julle harte praat? Nou moenie sê hy doen dit nie, want ek weet hy doen dit. Convenient day on the hour. With your head bowed now, listen. Net julle hoof gebuig nou, luister, Christus die Seun van God, sy Heilige Gees, in die Bybel toe hy hier was. Die Heilige Gees wat woon in die volheid van sy krag in die Seun van God, het hierdie presiese selfde dinge gedoen wat julle gesien het wat vanaand gedoen is, of gedoen word, liewer. Julle, hy het hierdie dinge gedoen, beloof dat in die laaste, net voor sy koms weer, dat die kerk sou opstaan en hier dieselfde krag en dieselfde ding sou doen. Elke Bybelleser weet dat Jesus Christus dit beloof het. Nou, hy is nie besorg oor watter kerk jy aan behoort nie, hy is nie besorg oor na watter denominasie toe jy gaan nie, hy is besorg oor jou as 'n individu. Het jy hom ontvang as jou persoonlike verlosser en is jy gevul met sy Gees? As jy nie is nie, dan moet jy kom. As jy is, dan maak nie saak aan watter kerk jy behoort nie. Jy is steeds syne. Maar dat jy aanvaar, Jesus het hierdie woorde gesê, as 'n mens nie wedergebore word nie, sal hy op geen manier in die koninkryk ingaan nie. Nou los ek dit by julle. Hier is hy. Ek is gewillig om te bid. Sy teenwoordigheid hier, die hele gebou is gelaai met sy teenwoordigheid. Dieselfde soort diens wat in die Bybel plaasgevind het, vind hier voor julle oë plaas vanaand. Dieselfde Jesus, dieselfde aksies, dieselfde vrugte van die Gees, alles. Dieselfde tekens, dieselfde wonders, dieselfde wonderwerke, dieselfde Gees en 'n foto daarvan hier voor ons. En dit bewys onder ons. Ek kyk nou reg daarna. Hier is dit. Sal julle hom as julle verlosser ontvang, as julle sal kom vorentoe wanneer ek sing. Net nog een keer nou, amper oortuig, oes is verby. Amper oortuig kom die oordeel uiteindelik. Sal julle dit saam met my sing en laat elke persoon wat nie seker is van julle verlossing nie, nou kom. Won't you come? Sal jy nie kom nie, tyd gaan vinnig verby. Is past all those persuaded, doom come at last. Almost cannot avail, almost is but to fail. Sad, sad, that bitter wail, almost but lost. Now with your heads bowed. Nou met julle hoofde gebuig wil ek julle graag hierdie vraag vra. Is daar sommige in die gebou hier vanaand wat graag onthou wil word in gebed? Het nie eers die moed gehad om vorentoe te kom nie. En daar laaste woord, hier kom twee mans wat 'n ou vrou lei wat kom om Christus as hulle verlosser te ontvang. Party van die werkers kom vorentoe. As julle in hierdie gebou onthou wil word en dit sal nie verlore gaan nie, amper maar nog 'n kans sal kry, steek julle hande op, sê, ek moes self gekom het. Sal julle hande opsteek? Ek wil sien of daar enige sondaars onder ons is. Wees soveel, getuig met julle hande op dat julle moes gekom het. God seën jou, God seën jou, God seën jou, God seën jou. Ek het geweet dit kon nie verkeerd wees toe die Heilige Gees vir my gesê het om daardie oproep te maak nie. Ek het geweet dat hy nie verkeerd kon wees nie, sien, ek het dit geweet. As daar ander jou hand so opsteek, sê, bid vir my, Brand, terwyl jy vir hierdie dierbare vrou bid. God seën jou dame, God seën jou meneer, God seën jou dame, sien. God seën jou meneer, God seën jou, God seën jou. Dis God seën jou, dis reg.
Die Here seën jou en jou, en daarachter, die Here seën jou. Goed, laat ons hoofde buig terwyl ons vir haar bid. Here Jesus, laat die Heilige Gees nou na hierdie arme, dierbare persoon toe kom wat hier staan. Mag sy dit ontvang waarvoor sy vra. Ons oproepe gemaak het vir die sondaar, sy's oud, sy het iemand gekry om haar vorentoe te lei. Mag sy die seën ontvang waarvoor sy gevra het. Nou Vader, diegene daar buite in die gehoor wat hulle hande opgesteek het, hulle weet dat hulle moes gekom het, gee hulle nog 'n kans, Here. Ek bid dat nie om boos te wees nie, maar dat hulle nie enige rus sal hê vanaand of môre aand, of enige aand nie, totdat hulle uiteindelik oorgee aan U. Dit lyk verskriklik om so te bid, Vader, maar Elia het gebid dat daar nie eens enige reën op die aarde sou val, totdat die volk bekeer het nie, en vir 3 jaar en 6 maande het dit nie gereën nie. Nou Vader, bid ek dat hierdie mense wat weet hulle moet U ontvang, dat U sal. U het met hulle harte gepraat, maar die vyand probeer hulle terughou. Here, maak dit ellendig vir hulle, totdat hulle uiteindelik bekeer. Skenk dit, Here. Mag hulle nie verlore gaan nie, maar een of ander glorieryke uur, miskien in die volgende uur, voor hulle hierdie wêreld verlaat. Hulle weer daardie goue geleentheid kry om Christus hulle verlosser te ontvang. Skenk dit, Here. Gewe ons sonde, seën ons. Ons is dankbaar dat ons in ons harte glo dat U elke persoon genees het. Om hierdie vrou wat aan 'n draagbaar gekluister was 'n paar minute gelede, wat hier sterwend gelê het, nou te sien, sy is op en prys U. Uit die dood na die lewe het U vir haar gebring, ander in die gebou, toe U vir U groot kerk gesê het, vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg, as hulle hande op die siekes lê, sal hulle gesond word. Het hierdie gelowiges hulle hande op mekaar gelê en gebid, sekerlik sal hulle gesond word. Het dank aan U vir alles wat U gedoen het, bid dat U met ons sal wees en ons seën in die verdere deel van die diens. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Here seën julle nou, laat ons op ons voete staan terwyl ons sing. Ek het hom lief, omdat hy my eerste lief gehad het. Almal saam nou. Julle in die kamer, julle wat daar staan vir die gebedsry, gaan net terug huis toe, eis julle genesing, julle is gesond. Gaan terug huis toe sê, dankie Here Jesus vir my genesing. Goed, almal wat baie lekker voel in julle siel, steek julle hande op en sê, prys die Here. Goed, almal saam nou. Laat ons hande opsteek na hom. Love him because he first loved me. God bless you. God seën julle.